ronde nommer 3. Laat ek net eers my voeting ook kry hierso. Ons is hier by Happy Valley Resort and Casino in Swaziland. Bietjie hier vir die naweek, so dit gaan 'n hele bietjie Swazi effek wees soos julle ook kan sien. Ronde nommer 3, baie baie interessant. Ek gaan hierdie keer heeltemal anders begin. Fixtures vir ronde nommer 4 gaan nou wees as volg: Crusaders teen die Blues, Bulls teen die Sunwolves, Hurricanes teen die Highlanders, Waratahs teen die Brumbies, Lions teen die Reds, Sharks teen die Kings en Jaguars teen die Vrystaat. Of Cheetahs, ek like net om Vrystaat te sê. Dan, interessante nuus vir hierdie week, Luther Hobie wat skuif van die Blou Bulle af Vrystaat toe. En dan 'n ander ding is ook dan wat se spelers om dop te hou, Creevy van die Reds en dan Jean-Luc du Preez. Die twee spelers het nog sover in die Fantasy League as ook op die veld 'n fantastiese rol vir beide van hulle spanne gespeel. Dan 'n ander ding is die top 5 young guns om dop te hou volgens my uit 'n Suid-Afrikaanse perspektief is Jean-Luc du Preez, Lukhanyo Am, Kwagga Smith, Michael Tambo en Curwin Bosch. Dit kan ook spelers wees wat vir ons 'n toekoms kan bou as 'n Suid-Afrikaanse span. Dan is dit tyd vir die results. Chiefs 26-18 Hurricanes, Brumbies 25-17 Force, Blues 12 Highlanders 16, Reds 20-22 Crusaders, Kings 10-41 Stormers, Cheetahs 38 Sunwolves 31, Sharks 37-14 Waratahs, Jaguars 36 en Leeu's 24. What an unlucky game daar vir die Leeu's. Lumberjack vir die naweek, 'n goeie rol wat hy al vir sy span sover gespeel het, is dan SP Marais van die Stormers. Hy speel 'n all-round good game vir 'n flyback, vir 'n fullback. En ek moet sê, baie goeie aanwins vir die Stormers tot dusver, 'n man wat 'n bietjie ver moes gereis het. Dan om af te sluit die Springbok Barometer, Frans Malherbe, Bongi Mbonambi, Tedway Mtawarira, Eben Etzebeth, Pieter-Steph du Toit, Paul Schoeman, Chris Cloete, Warren Whiteley, Tian Meyer, Fred Zeilinga, Raymond Rhule, dan Lukhanyo Am, Andre Esterhuizen, Curwin Bosch en SP Marais. Dan moet ek sê vir julle, bly ingeskakel om te hoor dan op ons comment gedeelte of die description onder gaan ons vir julle al ons sosiale media bronne los, as ook asseblief subscribe op YouTube vir ons vir nog content ten opsigte van Super Rugby, enige community sports waarin ons deelneem, en ook ek waarsku so lank by voorbaat dat ons gaan deel wees hierdie jaar moontlik van die Supersport Challenge. Ons sien baie baie uit na hierdie toernooi vir die plaaslike klubs. Wees soos ek julle sê, wees bedag oor die hele idee. Ek sê die kleiner unies het 'n geleentheid nodig. Hierdie is die ideale geleentheid daarvoor. Hoekom nie? Hoekom nie so toernooi nie? Ander ding is, ons is op Superbru, ons is op hierdie stadium deel van 'n verskeidenheid kompetisies indien ek dit so kan stel, van motorsport na rugby, cricket. Ons probeer so ver as moontlik 'n pool vir alles oopmaak. As jy ons soek, ons is Rooibaard Sports, of jy kan kyk onder Rooibaard F1 2017. Dit is 'n wye verskeidenheid van goed. So asseblief kyk net daarna. Julle sal sien my oë vang die hele tyd so. Ek sit hier en kyk die Leeu's teen die Sharks. Ons is altyd so eentjie, kan ek amper sê, agter met ons beeldmateriaal. So partykeer gaan jy ietsie snaaks hoor, dan sê jy agterkom. Ek is op hierdie stadium besig om te kyk na ronde 7 en Koenie Oosthuizen het gedruk wat in my Fantasy League span is. So Shanna na vir daai bra, mag hy nie 'n geel kaart kry nie. Dan 'n ander ding waarmee ek wil afsluit is, asseblief ondersteun ons. Ons weet ons is amateurs, ons beeldkwaliteit is nie altyd fantasmagories nie, ons klank ook dalk nie, maar ons doen dit as 'n hobby en vir die lekker. En ons wil graag hê julle moet in julle comment gedeelte wat op Facebook, Twitter, oral beskikbaar is, vir ons 'n boodskap los om ons te help om te sien wat kan ons doen om nog te verbeter. Indien julle voorstelle het om ons beeldkwaliteit te verbeter, los asseblief ons 'n comment daaronder om te sê watse program kan ons gebruik om ons video kwaliteit te verbeter. As ook klank, los vir ons 'n ou boodskap, ons sal dit waardeer. En dan bly ingeskakel, ronde 4 is op pad. Ek kan nie wag om met julle daaroor te gesels nie, en ook so die resultate, Springbok Barometer wat elke ronde so mooi verander. En onthou net, elke ronde is dit ietsie anders. So, kom ons kyk wat verander in die volgende ronde. Tot 'n volgende keer, sien ons julle dan weer.